Goeiedag. In hierdie video gaan ons kyk na hierdie gewone breuke, maal en deelsom. Dit hoort in graad 7 en ouer. Hierdie som sê vir ons, ons het 4 1/5 maal 1 3/7 gedeel deur 1 1/5. Die eerste ding wat ons doen is, ons maak alles onegte breuke. Ons vat daai 4 maal die 5 is 20 plus 1 is 21 op 5. Hou die maal, 1 maal 7 is 7 plus 3 is 10 op 7. Hou die gedeel deur, 1 maal 5 is 5 plus 1 is 6 op 5. Nou is alles net breuke. Van hier af was daar altyd verskillende maniere om die som te doen, maar ons gaan maar by hierdie een bly. In hierdie geval het ek hier geskryf, ons maak daai gedeel deur 'n maal en draai die ou net agterom om, laat hy onderste bo staan. Ek sê net weer, want dis die vangplek hier, ons maak die gedeel deur 'n maal en draai die ou agterom net om. Groot woord, ons kry sê resiprook neer. Nou, omdat die som net vol maaltekens is, kan ek hierdie een met daai een kanselleer en daai een met daai een, net soos ek lus het. Ek gaan dit so vir die snaaksigheid net iets anders nou doen. Ons kan sê 5 gaan hier in 1 keer en 5 gaan daar in 1 keer. Moenie skrik omdat ek oor die ander een spring nie. Dan kan ons sê die 7 gaan hier in 1 keer en die 7 gaan daar in 3 keer. Dan kan ek weer sê die 3 gaan homself in 1 keer en dan gaan die 3 en hierdie 6 in 2 keer. En dan kan ek aangaan en sê hierdie 2 gaan homself in 1 keer en hy gaan dan in daai 10 in 5 keer. Ek het nou redelik rondgespring, maar jy kan enige een eerste gedoen het. Ek gaan nog eentjie wys. Jy kon ook gesê het dat 5 gaan homself in 1 keer en hy gaan hierdie 10 in 2 keer. Dan kon jy gesê het die 7 in homself in 1 keer en dalk in die 21 in 3 keer. Dan kon jy gesê het hierdie 3 gaan homself in 1 keer en in daai 6 in 2 keer. Dan het ons 2 gaan homself in 1 keer en 2 gaan homself in 1 keer. So jy kan verskillendes eerste kanselleer omdat hy vol maaltekens is. Daar's niks anders wat hom vashou nie. Nou maal ons hierdie bokante met mekaar, 1 maal 1 maal 5, geef ons 'n 5 bo die lyn, en onder het ons 1 maal 1 maal 1, geef ons 'n 1 onder die lyn, en altyd saam is die antwoord dan 5. Stop net die video, en as jy sien, dit is die eerste maniertjie wat ek gebruik het, maar die antwoord bly nog steeds 5, so my finale antwoord van hierdie som is 5. Ek babbel ons net weer hier deur, ons maak eers alles onegte breuke, met ander woorde dat alles net eers breuke is. Maak die gedeel deur 'n maal en draai die een om, dan kanselleer jy soos jy tuis voel van bo na onder, en dan skryf jy jou van eenvoudigde antwoord neer. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Geniet die wiskunde.